Onderhoude. Daar is geen mededinging op geestelike vlak nie. Wat myne is, word aan my gegee onder genade. In gees word ek geïdentifiseer in liefde met hierdie persoon of persone. God beskerm my belange en die goddelike idee kom nou uit hierdie situasie. Leiding. Altyd op die mens se pad is sy boodskap of sy leidraad. Byvoorbeeld, 'n vrou was baie ontsteld oor 'n ongelukkige situasie. Sy het by haarself gedink: sal dit ooit opklaar? Haar bediende het naby gestaan en haar van haar ervarings begin vertel. Die vrou was te bekommerd om belang te stel, maar het geduldig geluister. Die bediende het gesê: Ek het een keer in 'n hotel gewerk waar daar 'n baie amusante tuinier was. Hy het altyd sulke snaakse goed gesê. Dit het al 3 dae gereën en ek het vir hom gesê: Dink jy dit sal ooit opklaar? En hy het geantwoord: Klaar dit nie altyd op nie? Die vrou was verbaas. Dit was die antwoord op haar gedagtes. Sy het eerbiedig gesê: Ja, saam met my God klaar dit altyd op. Kort daarna het haar probleem op 'n onverwagte manier opgeklaar. Oneindige Gees, gee my wysheid om die meeste van my geleenthede te maak. Laat my nooit 'n teken mis nie. Ek is altyd onder direkte inspirasie. Ek is altyd onder direkte inspirasie. Ek weet net wat om te doen en gee onmiddellik gehoorsaamheid aan my intuïtiewe leidrade. My engel van die voorbeskikking gaan my vooruit en hou my op die regte pad. Alle mag is aan my gegee om sagmoedig en nederig van hart te wees. Ek is bereid om laaste te kom, daarom kom ek eerste. Ek plaas nou my persoonlike wil op die altaar. U wil, nie my wil nie. U manier, nie op my manier nie. U tyd, nie my tyd nie. En in 'n oogwink is dit gedoen. Daar is geen geheime in die koninkryk nie. Wat ek ook al behoort te weet, sal nou aan my geopenbaar word onder genade. Ek is 'n perfekte, nie weerstandige instrument vir God om deur te werk. En sy perfekte plan vir my kom nou op 'n wonderbaarlike manier tot stand.